Okay, so officially I do not have any official hair routine. Ek het nou net my hare gewas with Pantene Repair and Protect. Anyway, my hare krul fucking erg en dit is hoekom ek dit los dra lately nie, because I do not want to put heat. Maar verlede jaar het ek baie advies gekry oor wat om met my hare te doen, watse products om te gebruik. En dit is nie altyd bekostigbaar vir poppels nie. But anyway, ek het gister 'n pakkie tyd gekry van Collagen. So die dames sê ek moet hierdie in my hare sit nadat ek my hare gewas het. So dan gaan ek dit los om eers self droog te word voordat ek besluit of ek nou gaan straighten of nie. So hierdie sê dit is net vir salon gebruik and I don't know whether I'm using too much or too little at this point, but oh well, my hair can do with the food. Anyway, ek staan nie buite vandag. I'm cooking. Ek het gou-gou begin om water te kook vir eiers. And then I'm gonna boil potatoes. Ek gaan nou nie vandag vir julle 'n official cooking video maak nie, but I will make some snippets just so you can see what I made, want ons gaan 'n klein partytjie hou. Ons het 'n paar rand bymekaar gesit. Daar is mense se kinders wat by hulle kom kuier. So ons maak dit maar. Ek breek my hare uit. Anyway, ja. So let's see how this food does. En ek praat verskriklik baie. But ek gaan nou probeer bietjie van die pony afklim en 'n more natural look kry vir julle. Because I've been getting a lot of compliments about my natural hair. Okay, let me show you my setup. Anyway, not my stove, just borrowing it for now. Ek wag nog vir my 9 kg. Nou 'n paar goedjies wat ek reg gesit het vir potato salad natuurlik. En ek gaan 'n muffin mix cake sit. There's a lot of large eggs. Nou ek's baie vroeg besig om skoon te kry en reg te kry. Soos julle sien, alweer wasgoed. But ja, ek set nog op. Nothing is perfect yet en dis ook ek nog nie content create nie.